Goeiemôre vriende. Ons gaan nou nie net meer kan 10:30 in die oggend uit ons opneem nie. Meeste van julle maak het nie saak nie, maar ons bietjie vroeg in die môre omdat ons 'n klomp dinge het om in die dag te doen. So baie welkom by ons dagstukkie van hierdie Maandag 26 Oktober. Ons het een lidmaat wat vandag verjaar, Franco Klaasen. Ons sê vir hom baie geluk. En mag die Here dit vir hom 'n baie spesiale dag in sy lewe maak. Dankie vir allemaal wat gister ingeskakel het by ons erediens en wat in die kerk op was. Dit was een speciale dag gewees en dis lekker om 'n week so in die Here se huis te begin. Onthou hierdie Sondag sal ook net een diens 9 uur en jy kan deur die hele week so lank by die kerk aan toemaak net en net vir hulle bespreek vir Sondag. Kom ons sit so na wortelstil. Here, baie dankie vir die voorreg om vanmôre ook weer rondom die woord by mekaar te kom. Dankie dat ons gister hierdie week kon begin met die sekere wete dat die wind waai waar hy wil. En so Heilige Gees kan ons U nooit beperk nie, soos U die een wat oral altyd by ons is en in ons werk. En niks en niemand kan U teehou nie. Werk ook in ons, Here, waai soos 'n vars briesie deur ons lewens en gee vir ons die nuwe volle krag in Jesus Christus. Seën vir ons nou ook saam, Here. In Jesus naam. Amen. Ons tema vanoggend, waaroor ek net so ietsie wil sê, is God is vir ons. God is vir ons. En wat 'n wonderlike gedagte om te weet wat die Bybel vir ons sê, die Here is vir ons. Die Here is totaal anders as ons. Ons is maar altyd te geneig om God half soos te vermenslik. Om te dink dat God iets moet wees soos ons. En ons het allemaal een stukkie selfsugtigheid in ons, en ons het allemaal een stukkie kyk na myself, wat is in my die beste in ons. Terwyl by God werk het totaal anders. Ons is allemaal mense wat as ons dit doen, kan ons nie dit ook doen nie. Ons is gebeperk net by dit waarop ek my aandag nou rig. En my vrou sê baie keer, mannes kan nie twee dinge gelyk doen nie. En dis nogal waar ook. Ons doen dit, maar dan vergeet ons van dit. By God is het totaal anders. Hy sorg vir alles. Hy kyk na die kleinste ietsie in die natuur en hy gee om vir die kleinste blommetjie en wurmpie en goggaatjie. Maar hy is ook die een wat die grootste wonderlike diere gemaak het. En hy is die een wat sorg dat hierdie orde in die natuur gehandhaaf word. Dat alles bly voortbestaan, dat die een die ander nie uitwis nie. En by mense is dit ook so. God kyk na ons almal. God sorg vir ons. God sien vir ons om. God gee vir ons om. Ons kan dit baie keer nie dink nie, en tog is dit so waar. Die Bybel sê vir ons so mooi, in Romeine 8 vers 31 tot 39, as jy daai deel lees, en dan staan daar hierdie woordjies, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Niks kan ons skei van die liefde van die Here, en hy sê Paulus in Romeine 8, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? En dis die gedagte waarmee ons hierdie week wil ingaan. Die Here is vir ons. Beteken die Here is aan ons kant nie, die Here kies nie kante tussen my en jou en die volgende ou nie, maar die Here is vir ons, hy is vir ons elkeen, en hy is vir my. Wie kan dan eintlik teen ons wees? Ons is so geneig, dink ek, baie keer om te dink, dat ons amper sal wees soos miertjies in die natuur. Ek wil net vir julle prentjie wys. Ekskuus tog. En asof ons soos 'n klomp miertjies in die natuur is, en ons beweeg maar rond, want eintlik is ons vir God soos 'n stippeltjie in die wêreld, moet ons eintlik wees. Een klein mensie tussen die miljoene, die biljoene mense op die aarde. En dat ons amper soos 'n klein miertjie kan wees, elkeen op sy eie. En tog staan in Johannes 10 vers 29 hierdie mooie versie. Die wat my Vader van my gegee het, is die belangrikste van almal. Almal is belangrik, maar hulle die belangrikste, hulle wat om aangeneem het. En niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. God is vir ons, en niemand kan ons uit sy hand ruk nie. En ons is maar net stippeltjies op die aarde. En tog vir God is ons nie soos miertjies wat krioel as hy na ons kyk nie. Is elkeen van ons uniek, is jy uniek, ken hy jou, die Bybel sê selfs nie 'n haar van jou kop sal val waarvan hy nie weet nie, hy weet alles van my en alles van jou af, Psalm 139 sê,
Hy is bewus van ons, voordat ons nog weet wat ons gaan sê, weet hy wat in ons verstom gaan wees. Of ons gaan in ons kom, hy weet waar ons is. Wees tevrede vandag, wees gelukkig. God is vir jou, hy geef jou om, hy is vir jou lief. Hy is totaal anders as ek en jy. Hy weet alles van jou en hy sorg vir jou, hy is by jou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat niks en niemand ons ooit uit die hand kan ruk nie. En dankie dat ons saam met Paulus in Romeine 8 kan sê, niks kan ons van die liefde skei nie. As u vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Wat kan het beteken as iemand teen ons is, want u is vir ons? Hou ons vas, Here, en laat ons altyd aan u dink en u van u bewus wees en u loof en eer met ons hele lewe. In Jesus naam. Amen. Geniet die dag, mag die Here vir jou 'n mooi dag in jou lewe maak. Hy is vir jou.